Wanneer ek tot wedergeboorte gekom het, dan is ons nou in die suiweringsfase. Ek is uit die modder geneem en nou begin die Here met my werk. Hierdie proses terloops, as jy 'n Bybelterm wil hê, word genoem heiligmaking. Heiligmaking gebeur na wedergeboorte. Dis waartoe ek beweeg om meer soos Jesus te word en minder soos myself. So klei word uitgehaal, die water suiwer deur, die onsuiverhede kom uit. Dit was maklik om met die groot goed op te hou. Ek het nou opgehou om daai stoute ouetjie te wees. Nou is daar nog van hierdie goed binnekant. So nou kom die tweede stap in hierdie proses. Party van dit vat langer, party vinniger. Dis 'n siftingsproses. Dis hier waar onsuiverhede en klonte uitgehaal word. Dis hier waar ek getoets word, want van ons is nog bietjie vol van die ou water of daar het nog 'n stukkie vasgebly en daar kom nie 'n deurbraak nie. Hierdie vuil klei moet nou bruikbaar word om mee te werk. So die water het deurgekom, maar hier's nou nog 'n gedeelte wat deur sifting uitkom. Hierdie siftingsproses, sê Paulus vir ons, julle moenie aan hierdie wêreld gelykvormig wees nie. Hy sê maar verander en word deur vernuwing van julle denke verander. Hoekom? Sodat julle goed kan onderskei wat die goeie en aanneemlike en volmaakte wil van God is.